Nader tot God, en hy sal tot julle nader. Jakobus 4 vers 8. Voordat ons met God praat, kom ons laat God eers met ons praat. Saggies. Sommige van julle wat nou luister, is in 'n stille stryd. Jy het nie opgehou glo nie, maar jy het opgehou voel. Jy weet nog hoe om die regte woorde te sê. Jy daag steeds op. Jy glimlag steeds wanneer mense vra hoe dit gaan. Maar diep binne voel dit asof die ligte aan is, maar die hart slaap. En geestelike gevoelloosheid is nie altyd dramaties nie. Soms lyk dit soos om deur sosiale media te blaai, wanneer jy eintlik moet rus. Soms lyk dit soos bid sonder enige verwagting. Soms lyk dit soos lag sonder om werklik te leef. Soms lyk dit soos aanbidding, maar jou siel voel ver weg. Bly by my, want hierdie deel is belangrik. God se woord wys vir ons dat gevoelloosheid nie vir hom iets nuuts is nie. Daar was mense wat uitgeroep het: "Waarom is jy so teneergedruk, o my siel?" Dit beteken dat selfs iemand wat God liefhet, swaar, afgesonder en oorweldig kan voel. En God sê ook iets wat jou kan dra wanneer jou emosies jou in die steek laat. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Nie net wanneer jy geestelik sterk voel nie. Nie net wanneer jy naby aan hom voel nie. Nooit nie. En hier is 'n belofte vir die gevoellose hart. God sê dat hy vir jou 'n nuwe hart kan gee en 'n nuwe gees binne in jou kan plaas. Hy kan verwyder wat hard geword het. Hy kan wakker maak wat aan die slaap geraak het. Hy kan herstel wat deur die lewe uitgeput is. Wees stil en laat dit diep insink. Om niks te voel nie, beteken nie dat God niks doen nie. Soms is gevoelloosheid 'n laag wat gevorm word deur pyn, stres, teleurstelling of verborgde sonde. En God veroordeel jou nie daarvoor nie. Hy nooi jou om dit na hom toe te bring. As jou hart stil geword het, as aanbidding leeg voel, as gebed soos 'n gewoonte voel, as geloof soos harde werk voel, bly by my. Want God is nie klaar met jou nie. Moenie dat jou hart nou afdwaal na skuldgevoelens of afleiding nie. Moenie begin om jouself te probeer verduidelik nie. Kom ons bring hierdie las na God toe in gebed. Stadig, eerlik, volledig. Jy hoef nie hierdie stryd alleen te veg nie. Laat hierdie gebed jou oorgawe aan God word. Hemelse Vader, ek kom vandag na U toe in die naam van Jesus Christus. Ek kom nie met vertoon nie. Ek kom nie met voorgee nie. Ek kom nie met mooi en gepoleerde woorde nie. Ek kom omdat ek U nodig het. En Here, voordat ek U vir enige iets vra, aanbid ek U. U is heilig. U is getrou. U is standvastig. U is teenwoordig. U is goed, of ek dit voel of nie. Jesus, U is nie ver weg nie. U word nie afgelei nie. U is nie moeg vir my nie. U is nie teleurgesteld in my swakheid nie. U is die herder wat soek. U is die Vader wat verwelkom. U is die Verlosser wat herstel. Dankie dat U my vanoggend wakker gemaak het. Dankie vir asem in my longe. Dankie dat U my deur nagte gedra het wat swaar gevoel het. Dankie vir genade wat my ontmoet het, selfs toe ek gevoelloos was. Dankie vir guns wat nie weggegaan het toe my gevoelens weggegaan het nie.
Here, ek loof U vir al die stil maniere waarop U my beskerm het, vir dit wat U gekeer het, vir dit wat U verhoed het, vir dit wat U nie toegelaat het om my te vernietig nie. Vader, ek moet dit eenvoudig en eerlik sê. Jesus, ek voel geestelik afgestomp. Maak my asseblief weer lewendig. Ek mis U teenwoordigheid. Ek mis die sagtheid van U nabyheid. Ek mis die honger na U woord. Ek mis die vreugde wat vroeër in my opgestaan het wanneer ek gebid het. Maar die laaste tyd voel ek afgestomp. Ek voel ver weg. Ek voel asof ek net deur die bewegings gaan. En soms weet ek nie eers hoekom nie. Here, ek is moeg daarvoor om soos iemand te leef wat van U weet, maar nie saam met U werklik lewe nie. Daarom maak ek my hart nou oop, selfs al voel dit swaar, selfs al voel dit toe, selfs al voel dit seer gemaak. Jesus, kom naby. En Vader, as hierdie gevoelloosheid deur pyn veroorsaak is, raak daardie pyn aan. As dit deur stres veroorsaak is, lig daardie stres op. As dit deur teleurstelling veroorsaak is, genees daardie teleurstelling. As dit deur uitbranding veroorsaak is, herstel my. As dit deur verborgde sonde veroorsaak, Here, ek wil nie gevoelloos bly nie. Ek wil nie ver van U af bly voel nie. Ek wil nie aanhou glimlag aan die buitekant, terwyl my siel aan die binnekant verhonger nie. Daarom keer ek vandag terug na U. Vader, ek bekeer my diep en persoonlik. Vergewe my vir die maniere waarop ek van U weggedryf het. Vergewe my vir die oomblikke wanneer ek afleiding bo toewyding gekies het. Vergewe my dat ek my vlees gevoed het, maar my gees laat verhonger het. Vergewe my vir gebede wat gejaagd en blote gewoonte geword het. Vergewe my vir aanbidding wat net agtergrond geraas geword het. Vergewe my dat ek U sagte stem en leiding geïgnoreer het. Vergewe my vir die geheime dinge, die gedagtes wat ek toegelaat het, die deure wat ek op 'n skreefie oopgelaat het, die kompromieë wat ek as klein afgemaak het, die bitterheid waaraan ek vasgehou het, die trots wat ek beskerm het, die onvergewensgesindheid wat ek geregverdig het. Here, ek lê neer wat ek probeer wegsteek het. Ek lê skaamte neer. Ek lê skuldgevoelens neer. Ek lê dubbelsinnige lewe neer. Ek lê die vrees neer om ontmasker te word. U woord sê dat wanneer ek my sondes bely, U my vergewe en my reinig. Daarom ontvang ek nou U vergifnis. Ek ontvang U reiniging. Ek ontvang U genade. En Vader, U woord sê dat daar geen veroordeling is vir die wat in Christus Jesus is nie. Daarom ontvang ek daardie vryheid nou. Ek weier om in skaamte te leef. Ek weier om gister se laste in hierdie nuwe dag in te dra. Jesus, ek gee my hart vir U soos dit is, nie soos dit behoort te wees nie. As my hart hard geword het, maak dit sag. As my hart koud geword het, maak dit warm. As my hart gewond is, genees dit. As my hart toegemaak het, maak dit oop. Here, gee my 'n nuwe hart. Plaas 'n nuwe gees binne in my. Verwyder dit wat soos klip geword het binne my. Maak my weer sag van hart. Maak my weer gevoelig vir U stem. Maak my weer leerbaar.
Maak my weer honger na U. Vader, ek bely dat ek myself nie kan wakker maak nie, maar U kan. Jesus, blaas opnuut oor my. Blaas oor my gebedslewe. Blaas oor my aanbidding. Blaas oor my gedagtes. Blaas oor my emosies. Blaas oor die dele van my lewe wat stil geword het, omdat ek te lank net probeer oorleef het. Ek hoef nie hierdie stryd alleen te veg nie. Vader, in die naam van Jesus neem ek gesag oor elke geestelike las wat op my lewe druk. Ek kom teen swaarmoedigheid. Ek kom teen geestelike lusteloosheid. Ek kom teen geestelike afgestoomdheid. Ek kom teen die mis wat my vreugde probeer steel. Ek kom teen die stem wat sê, jy sal God nooit weer voel nie. In die naam van Jesus verwerp ek hierdie leuen. U woord sê, dat U my nie 'n gees van vrees gegee het nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Daarom ontvang ek daardie gesonde verstand en helder denke nou. Ek spreek vrede oor my gedagtes, vrede oor my senuweestelsel, vrede oor my liggaam, vrede oor my asemhaling, vrede oor my hart. Vader, versterk my wanneer ek versoek word. Waar my vlees hard praat, laat U gees harder praat. Waar ou gewoontes probeer terugkeer, verbreek hulle houvas. Waar my oë afgedwaal het, fokus hulle weer op U. Waar my gedagtes weggevlug het, bring dit terug na U. Heilige Gees, vul my opnuut. Vul my totdat ek nie meer verlang na die dinge wat my voorheen afgestomp het nie. Vul my totdat ek nie meer afleiding nodig het om deur die dag te kom nie. Vul my totdat my gees weer lewendig word. U woord sê dat wanneer ek nader na U toe kom, U nader na my toe kom. Daarom kom ek nou nader aan U. Ek kom met geloof. Ek kom met hoop. Ek kom met verwagting. Ek kom omdat ek weet dat U my liefhet. En ek kom omdat ek weet dat U nog nie klaar is met my nie. Vader, ek bid vir genesing en vernuwing. Genees die plekke waar ek afgestomp geraak het as gevolg van trauma. Genees die plekke waar ek toegemaak het omdat ek teleurgesteld was. Genees die plekke waar ek opgehou verwag het omdat ek moeg geword het verwag. Sommige van ons het nie ons geloof verloor nie. Ons het ons gevoel verloor omdat die lewe eenvoudig te seer gemaak het. Daarom, Here, genees daardie pyn. Herstel my vreugde. Herstel my vrede. Herstel my vermoë om liefde te ontvang. Herstel my verwondering. Herstel my geestelike aptyd. Jesus, ek vra vir lewende water. Laat U teenwoordigheid weer vir my werklik word. Nie net 'n idee nie. Nie net 'n herinnering nie. Nie net iets waarvan ek in 'n preek gehoor het nie. Maak dit persoonlik. Maak dit naby. Maak dit lewendig. Vader, leer my om U weer raak te sien. In die stilte, in die klein dinge, in die gewone oomblikke van die dag. Want U is nie net in groot wonderwerke nie. U is ook in sagte fluisteringe. Daarom kies ek vandag geloof bo gevoelens. Maar Here, ek vra ook dat U die gevoelens sal herstel. Laat my weer U nabyheid ervaar. Laat my hart weer sag word. Laat my trane terugkom as dit nodig is. Laat my vreugde op U tyd terugkeer. Laat my liefde vir U weer opvlam.
Laat hierdie gebed my oorgawe aan U wees. Vader, ek gee hierdie dag vir U. Gaan voor my uit. Staan langs my. Bewaak my van agter. Bedek my van bo. Lei my gesprekke. Lei my besluite. Lei my reaksies. Lei my gedagtes. En wanneer ek later vandag weer afgestop voel, herinner my daaraan dat U steeds met my is. Herinner my daaraan dat U steeds besig is om te werk. Herinner my daaraan dat hierdie nie die einde van my verhaal is nie. U woord sê dat U naby is aan die wat gebroke is van hart. Wees daarom vandag naby my. U woord sê dat U my nooit sal verlaat en my nooit in die steek sal laat nie. Daarom rus ek in daardie belofte. Jesus, maak my weer lewendig. Maak my gees wakker. Herstel my liefde vir U. Herstel my honger na U. Vernuwe my vreugde. Ek mag moeg wees, maar U is sterk. Ek mag leeg voel, maar U is vol. Ek mag swak wees, maar U is getrou. Ek vertrou U vandag. Ek vertrou U môre. Ek vertrou U selfs wanneer ek niks voel nie, want U verander nooit. U bly dieselfde. U bly goed. U bly getrou. U bly naby. Daarom gee ek myself volkome aan U oor. My hart, my gedagtes, my emosies, my vrese, my teleurstellings, my verwagtinge, my hele lewe. Ek plaas dit alles in U hande. In die magtige naam van Jesus Christus bid ek. Amen. Ek hoop jy is bemoedig en geseën deur hierdie gebed. Ons bid dat al die seëninge wat in hierdie gebed verklaar is, op jou lewe sal wees in die naam van Jesus. Mag die vrede van ons Here Jesus Christus nou en altyd met jou wees.